Ek dink die groot probleem in daai opsig, die brandweer het al voorheen gesê dat daar is nie regtig paaie nie. So toegang is 'n probleem. So al kom hulle nou met enige spoed tot naby die toneel om by die brand te kom, is 'n probleem. So ons is besig om informele nedersettings te formaliseer en in daai proses word daar nou afgepen waar jou stukkie grond is sodat ons paaie kan vestig en orde kan skep. Maar dit is 'n lang proses en intussen is die nood daar. Ek dink om 'n informele brandweer te skep is 'n goeie gedagte, veral as jy die gemeenskap kan betrek sodat hulle opgelei kan word om te kan reageer as dit nou gebeur, as daar 'n brand is, weet almal wat om te doen, hoe om te help, hoe om uit die pad uit te kom.